Gaan lê plat op jou rug met jou voete op 'n meubelstuk, voete lekker ontspanne, effens na buite gedraai en knyp vir my jou kussing vas. Hande bo op jou borskas. Ons gaan die rug en die bene net gereed maak vir die oefeninge. So rol vir my lekker net die boude op en sak net 10 keer. 2 en sak. 3 net my boude lig op, nie my rug nie. Knyp die kussing en hou en ontspan. Knyp die kussing, hou en ontspan. Trek die naakie onder die ribbekas in en ontspan. Baie mooi, dit oefen jou pelvisvloer. Knyp die kussing. Ontspan die skouers, ontspan die nek. En ons doen nog laaste enetjie. En knyp, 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 knyp. En ontspan. Goed, nou lig jou regterbeen op. Knyp die kussing, voet effens na buite gedraai en ons gaan die hande op die vloer sit. Lig die boude lekker op, so hoog as wat jy kan. Knyp die kussing en nou van daar af 10 keer. 1, 2, 3. Knyp die boukies, knyp hulle, knyp hulle. Hou hulle daar. Knyp, knyp, knyp en sak. Kom, ons doen die ander kant 10. Knyp die kussing, voet effens uitgedraai. Lig die heupe op. Stywe bobene, stywe boude. Bietjie sak en 1. 2, ontspan die nek. Knyp. Knyp. Knyp, baie mooi. Hard werk. All awesome. Nog 3. 2 en 1. Baie, baie mooi. Goed, lekker.